Goeiemôre, my naam is Charles Miller. Ek is die hoof by Laerskool Kreeusdorp Noord vir die afgelope 6 jaar. Die skool het sy ontstaan gehad in 1919. Ons is so byna 97 jaar oud. 'N skool wat 'n baken in Kreeusdorp is. Laerskool Kreeusdorp Noord het 'n wonderlike geleentheid gehad met 'n besoek van Anay van Lifeline, Be Your Dream. En ek dink dis 'n geleentheid waarby die kinders baie gebaat het en 'n geleentheid waarby hulle baie opgewonde was. Ek dink die grootste les wat vandag geleer is deur Anay was die feit dat elke kind sy droom moet navolg en elke kind moet sy droom leef om 'n sukses te maak van sy eie lewe. Lifeline dink ek is 'n baie nodige facet in die lewe waar ons mense het wat vir mense kan help om uit 'n nood uit te kom. En ek moet hê julle moet weet jy is nie alleen nie. Daar is mense wat weet hoe jy voel. Daar is mense wat selfs omgee oor dit. Daar's mense wat omgee oor jou drome. Hulle gee om oor jou toekoms. Hulle gee om oor jou probleme en hulle wil jou help om deur jou probleme te kom. Kan ek hoor hoe sê jy Ek dink hulle gaan vir hulle maats en vir hulle ouers gaan hulle ook van Lifeline vertel. Ek wil van hulle sê baie dankie vir 'n geleentheid wat hulle skep vir ons jeug waar hulle vir kinders se drome lewendig hou en vir kinders 'n geleentheid skep waar ons baie keer dit lyk of die wêreld stikkend om ons is waar ons vir kinders kan sê maar ons is daar om vir julle te kan help onbaatsigtig. So baie dankie. Ek dink baie belangrik is dat ons vir ons jeug moet sê dat in Suid-Afrika is daar wonderlike geleenthede. Ons kyk altyd dalk net vas aan die donker gedeelte, maar Suid-Afrika het wonderlike geleenthede vir ons jeug en dat hulle dit moet aangryp om hulle drome uit te leef en hulle entrepreneurskap uit te leef. En dis waarom skole so 'n belangrike rol ook speel om daardie saadjie te plant by ons jeug om 'n sukses van hulle lewe te maak. Ek voel soos 'n prinses.